Akademia het weer losgetrek en 'n klomp woorde gekoop en nou behoort die woorde koshuis, alumni en pionierswerk ook aan hierdie hoër onderwysinstelling. Maar die vraag is, waar kom hierdie woorde vandaan en waarom is dit toepaslik vir hierdie instelling? Ek het vir bekroonde skrywer en taalkenner Sophia Kapp nader getrek om ons bietjie meer te vertel. So welkom by die Waarvandaan van woorde met Sue, An en Sophia. Sue en Sue. So, Sophia, was jy in 'n koshuis gewees? Ek was 5 jaar lank, 100 jaar gelede, in 'n koshuis op Koshuis, toe ek daar studeer het. En miskien was mense wat meer binne en party meer buite 'n koshuis was. Watter een was jy? Ek was 'n binne meisie. My vriendin het altyd gesê, ek het geleer toe ek moes gevry het. Nou, waar kom al die sappige stories in jou boeke dan vandaan? Ja, daar's 'n rede waarom dit as fiksie geklassifiseer word. Dit maak sin. Ons gesels met die woord koshuis. En ek het altyd gewonder, waarom die basis kos in hierdie woord? Het dit te doen met die eetsaal in 'n koshuis? Waar kom dit vandaan? Weet jy, so aan toe jy my gevra het om 'n bietjie te gaan lees oor die woord, het ek ook gedoog, dit gaan oor kos, oor goed wat mens eet, want dis 'n plek waar jy gaan eet. Maar dit is nie die oorsprong van die woord nie. Die Afrikaanse samenstelling is eintlik tussen die woord kost en huis. Dis met ander woorde 'n huis waar dit jou iets kos om te woon. Ons het nog daai woord koste, ja. Met die tee. En 'n koshuis is 'n plek waar jy betaal om te bly. So as ek nou nog by my ouers bly op 'n hoë ouderdom, maar ek betaal hulle daarvoor, dan bly ek tegnies in 'n koshuis. Ja, met al die reëls en die regulasies en baie streng kos as ouers. Wel, afhangend van hoe streng jou ouers is en jy dalk juist kies om by hulle te bly. Maar die Engels van koshuis is hostel. Waarom verskil koshuis en hostel so hemelsbreed van mekaar? Dis twee heeltemal verskillende woorde met twee verskillende geskiedenisse. Die woord hostel wat die Engelse gebruik, het hulle via Oud-Frans uit Latijn gekry van die woord hospes. My Latijn is treurig, ek weet nie of ek het reg uitspreek nie, maar dit is die oorsprong en daai woord het beteken gas. Dit het verwys na 'n gas. En dit is met ander woorde 'n plek waar 'n persoon wat by jou kuier versorg moet word. Jy moet vir daai persoon slaapplek gee en kos en so aan. En die woord wat afgelei is van hospes is hospitales. Dit is van 'n gas, het te doen met 'n gas. So wil jy vir my sê, hospitaal het aanvanklik beteken gastehuis? Dis presies wat dit beteken. Dit was die plek waar die gas gehuisves is, was hospitaal. En van hospitaal af het ons moderne hospitaal en die Engelse hospital ontwikkel. En woorde soos hospice of 'n hospies? Dit het dieselfde oorsprong. Dis eers hier in die 1500s waar hospitaal begin verwys het na 'n plek waar siekes versorg is en nie net gaste nie. Maar dit was oorspronklik 'n gastehuis. My magie. So as jy nie geweet het nie, hospitaal, hospice of hospies en hostel het dieselfde herkoms. 'n Koshuis het te doen met die koste wat jy aan die huiseienaars betaal en hospitaal verwys eintlik na 'n gastehuis. Wees op die uitkyk vir nog interessante woorde wat deur Akademia gekoop is op akademia.ac.za.